Vandag word een van my grootste drome waar. Ek tree in die huwelik met my beste vriend, my sielsgenoot, steunpilaar en die liefde van my lewe. My belofte vandag aan jou is dat ek vir altyd getrou aan jou sal bly, wat jou diep en vlak waters en jou sal bystaan in alles wat jy mag aanpak in die toekoms. Jy, Hendrik Draai, bring die beste in my uit. Laat my lag en gee my rede om uit te sien na elke dag. Ek dank ons Hemelse Vader dat ek so geseend is en dat hy jou as my betere helfte vir my gekies het. Voor ons Hemelse Vader, vriende en familie, wil ek vandag vir jou sê, ek is oneindig baie lief vir jou en wens ons 'n geseënde huwelik toe, vol liefde, respek en gesondheid tot in lengte van dae. Ek kan nie wag om hierdie nuwe hoofstuk saam jou as jou vrou te begin nie. Ek is lief vir jou, Christine. So wat is 'n pret huwelik? Dit is eerstens 'n huwelik wat vol opwonding is. Dit is 'n huwelik wanneer twee mense maats is. Dit is 'n huwelik wat bestaan uit 3 dele liefde, 7 dele vergifnis en elke deel 'n wilsbesluit. So wat is dan die tweede vraag? Wat moet ek dan doen om my huwelik 'n pret huwelik te hou? Beplan eerstens pret aktiwiteite en doen dit. 2, verras mekaar gereeld. Een baie belangrike ding, Hein en Christine, is wees spontaan. Maak jou huwelik naas God, Hein, Christine, die grootste en die eerste prioriteit in jou lewe. In 'n pret huwelik besef ons dat die kruis het vir ons onvoorwaardelike vergifnis gebring. En as ek langtermyn vreugde wil hê, is dit belangrik dat ons saam in 'n verhouding met U sal wees. Ek neem jou as my wettige man en beloof om jou altyd lief te hê. Hy het vir my gesê om 10 is dan nou een ding is wat ek goed kan doen. Dan is dit, ek sal jou wys op my trou ek kan. Hy en jy kan maar na jou bruid toe draai en jy mag hom maar soen.
Christine, Gilly, jy lyk prachtig, dank dat jy my getrou het. Ek is die gelukkigste man en ek weet jy gaan mooi na my kyk en ek gaan jy net liefde gee. Kan nie sonder die Here in hierdie lewe nie.